Goeienaand. Goeienaand julle. Ek praat nou oor die oorlog in Iran tussen Amerika, Israel en Iran. Nou hier is mense by ons wat nou die oorlog nou so beskryf, wat gaan aan, wat het gebeur, hoe ver is die oorlog, wie wen so ver, wie nou nie gewen nie. En hulle, sorry, as 'n klomp van nou van Amerika nou kruisig en as daar weer 'n paar van Iran kruisig en as anders wat Israel kruisig. Mense, dit gaan my nie aan nie. Dit gaan my nie aan wie die oorlog so ver wen nie. Net al wat ek vir julle kan sê, wat ons moet voor versigtig is, dat die oorlog nie uitkring na 'n derde wêreldoorlog. Party sê is klaar derde wêreldoorlog. Maar party sê dit is op pad na derde wêreld toe. Mense, dit gaan ons mos nie aan nie, man. Dit gaan ons nie aan nie. Suid-Afrika in elk geval, ons president het en sy makkers. Ek sê nie sy het gesteel nie, moontlik het hy gesteel. Ek weet nie, maar hy het toegelaat dat die dinge gebeur, dat die land nou so agteruit gegaan het. Ek verstaan as jy ons generaals in Suid-Afrika, ons het meer generaals as die Republic of China. Huh? Ons het meer generaals as die Republic of China in hulle army. En ons is maar 'n armytjie. Ons is maar 'n squirreltjie teen 'n olifant. Nou hoe kan 'n squirreltjie meer kleintjies het? Ook so reg. As wat ja, squirrels kry mos nou, maar in elk geval het mos nie, is amper so 'n vark. 'n Vark kry mos klomp kleintjies, man. Nou lyk amper die generasie is amper so daai, as jy so kan sê. Ek sê nie dis varke nie, maar ek meen net. Nou gaan ons nou aan oor Amerika wat nou die oorlog op 'n mate verloor, maar hy het wel 'n klomp verliese gelei. Biljoene rande in ons geld en miljoene dollars in hulle geld. Nee, dit is mos nie ons saakie. Want julle wat so breek en so vir Amerika so besleg maak, wat gee jy vir jou mense in die land? Jy gee niks vir ons nie, man. Dat jy wil ons kom vir, ek kry elke dag nuus uit Amerika uit, van Suid-Afrikaners wat daar bly wat vir ons die nuus nou sê ja is opgemaak en is jong op maak die saakie, man. Die feit is dat die oorlog is aan daar en Thailand het dan nie eens sy lugmag nie. Sy lugmag is uitgeskiet. Ha, sy vloot is uitgeskiet. Sy vloot lê op die seebodem. Hy maak nou staat op sy radars wat hy het, op sy missiele maak hy staat wat hy ook skelm afskiet en dan target hy ook sy public hier en daar. Hy maak op staat. Nou wil jy nou kom vir hier vir ons kom wil ook laat verstaan. Ja, uit Amerika se biljoene rande se radars, ja, is 'n feit. Hy het dit oukei, is nou so. Maar die Amerikaners is voorberei. Hulle gaan nog altyd aan, hulle is alleen in die lug. Daar is nie 'n Iranese plane in die lug nie. Is Amerikaanse plane. En wat hulle nou maak wat jy nie verstaan nie, antie. Wat hulle nou maak is, hulle soek nou targets. Hulle is wat hulle maak so vlieg, dan kyk hulle waar vanaf skiet die mense en dan outomaties daar bom hulle daai daar by die mense skiet. So nie veel dinge sien, man. Hulle begroot meer as 20 lande saam se begroting teen ons klein, hè, waarvan ons, ek verstaan, 67% na 70% toe van ons budget gaan vir hy generaals. Julle beklei oor daai goed. Stry daaroor, moenie beklei oor Amerika se storie nie. Hulle sal hulle ding uitsort. Hè? Waarom is hulle die United States of America? Wat is ons? Hier bedruk ons, druk mekaar af, hè? Swart, die wit, die wit, die bruin, en so gaan aan. Die mense, man, vergeet daai mense storie. Wees net, bid net dat die net tot jou Here wat julle mos vir ons so gebring het toe julle uit die Europa uit te kom het. Laat hy net moet sorg laat ons nie en hy self van daardie moet beland want hy mense nou sit. Hy mense soek vryheid, man. Die Irakeese soek vryheid. Hulle soek demokrasie. Ja? Kyk hoe lyk ons demokrasie, maar jy's ge-worry van ander mense. Ek stel nie belang in hy gou julle so praat nie, man. Julle is besig om mense te confuse. As julle wat die mense confuse, as jy daai mense en as julle met julle klomp propaganda nuus hulle bring. Lekker lekker aan vir julle, man. Ek is dik vir julle, lekker aan vir julle.